So. Hoe sê jy, waar was jy die hele tyd gewees voor ek met jou kontak gemaak het, Bro Cola? Ek is jammer. Ek kan nie sê nie. Daar is sekere inligting wat nie heeltemal beskore is vir jou nie, Sister Sykes. Ag, come on. Nie dog ek ons is ware partners, hè? Die is maar net 'n once-off deal. Ek dink in elk geval gaan jou kleinkind baie baie ongelukkig wees as sy uitvind jy het ook gekry van die gesteelde geld. Dis reg, ja, ek stem saam met Bro Cola. Ek dink sy gaan baie ongelukkig wees, maar wie weet, miskien sal sy my nooit vergewe nie. Hoekom nou ons nou wonder, terwyl ons onsself kan vra? Marina! Wat? Ek het gedog ons is alleen hier so. O, ek en jy was alleen hierso. Sy en jou geliefde vrou was alleen daarso. Sylvia. Die einste. Hallo, Sylvia. Weet jy, ek raak skoons naar net vir kyk vir jou. Oh, ek probeer ook myself oortuig om nie tronk toe te gaan nie. En ek sal jou lelik iets aandoen. Ag, kom nou julle. As ek geweet het die reunion gaan so suur en styf wees, dan het ek nooit eens hiernatoe gekom nie. So jy dink nog steeds dis 'n joke. Eintlik is dit, want Sylvia is niks van my nie. Ja, Maar jy is 'n heilige Sari. Jy het saam met my van jou kleinkind geld gesteel en daarvoor gaan jy net soveel tronkstraf kry as wat ek kry as die polisie my ooit eendag gaan kry. Wat van nou? Ekskuus? Kaptein! Ag, as jy dink ek val weer vir daai triek van jou, maak jy jou heeltemal laat. Ek het baie beter dinge om te doen. En o ja, jy kan sommer daai paar randjie van die kamstige salonnetjie kan jy maar hou, want ek het groter planne. Lekker aan verder. Kaptein, Dis korrek. gaan dit goed? Kapie. O ja, Cola. Jy wonder seker hoe die hele plan so mooi in mekaar en pas en hoe ons nou hier staan met jou wat nou moet tronk toe gaan, hè? Ek het jou nommer gekry binne 'n dag en toe met jou kontak gemaak. Maar weet wat vir my die wonderlikste was, is hoe onnosel jy is om te kon glo al die lelike ding wat ek gesê het vir my kleinkind. Jy behoort weet ek sal tronk toe gaan vir daai kind. Maar weet wat die cherry op jou koek, hè, Cola? Was toe jy nog meer onnoseler is om my aanbod te aanvaar om my te kom sien in my eie huis waar jy gesteel het van die salonie agter. Nee, waar ons die investment gaan afteken wat ons 'n derde party aan ons gaan kom present. 'n Derde party vernoot, wie kan jou gaan voorstel, moenie worry nie. So ek haal my hoed af vir jou. Bravo, Kosie Karelse. Kosie Karelse. Hiermee plaas ek jou onder arrestasie vir bedrog en diefstal. Jy het die reg om stil te bly. Enigiets wat jy sê, mag en sal teen jou gehou word in die hof. So, Kosie Karelse, ek stel aan jou voor ons derde party vernoot in hierdie fake investment plan. 'n Ou kennis en vriend. Dominee Venter. Jy, Ja, as ek jy jou krimineel. Jy kan maar kom vir my, jy kan maar kom. Ek is gereed vir jou. Hy sagte Dominee Venter wat julle ken bestaan lank al nie meer nie. Dis nog genoeg. Kom. O ja, mevrou Williams. Ons sal in kontak wees vir u verklaring. Intussen is jy meer as welkom om die volle bedrag van R42 000 terug te besorg aan die besigheid. Wat? Ek het net R30 000 gesteel van die. Het jy ooit gehoor van belasting, bro Cola? Moenie die seep laat val nie. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.